Watter een van die volgende stellings is altyd waar vir onelastiese botsings in 'n geïsoleerde stelsel? Die korrekte antwoord is C. Die momentum bly altyd behoue, maar nie die kinetiese energie nie. Geïsoleerde stelsel is 'n stelsel waar daar geen eksterne kragte inwerk op die stelsel nie. Nou as dit kom by geïsoleerde stelsels, dan is daar twee tipe botsings wat jy moet ken: elasties en onelasties. In elastiese botsings gaan jou momentum behoue bly en jou kinetiese energie. Maar in die geval van onelastiese botsings gaan net die momentum behoue bly, nie die kinetiese energie nie. Daar's 'n verandering in die kinetiese energie, want kinetiese energie gaan verlore as gevolg van vervorming, klank of hitte wat gegenereer word.